my nog 'n episode van Klas Klets. Hierdie episode is geborg deur Rooftech. Jy kan hulle website gaan besoek by www.rooftech.co.za of maak ook met hulle kontak by info@rooftech.co.za. Die doel van hierdie episode is om ons personeel, ons juffrouens en menere beter te leer ken. Vandag gesels ek met Lizette Barnard. Dankie Lizette vir jou tyd. Lizette is 'n juffrou by graad 3. Sy is ook een van ons departementshoofde by Laerskool De Hoop. Lizette, ek gaan vir jou 10 vragies vra en dan so vinnig as moontlik is wat jy kan sonder om te hard te dink. Don't overthink it. Gee vir my jou antwoord. Yes. Goed. Dit is mooi. Ja, jou eerste vragie wat ek vir jou vra is jou gunsteling kleur. Enige iets behalwe geel asseblief. Ek het nie eens 'n geel vat op in my huis. Okay. So moet nie vir jou vriend gee wat geel is nie. En dan warm of koud? Warm. Okay. En dan as jy kan kies, fliek kyk, reeks kyk of lees? Lees definitief, dik boeke. Okay. En dan sien jy jouself as 'n dromer of 'n realist? Definitief 'n realist. Ek is te wit en swart vir iets anders. Okay. En dan sê jy, wat maak jou kwaad? Onregverdigheid. Mense wat nie ander mense se talente raak sien nie. Kinders wat nie hulle eie talente raak sien nie. Sulke goed maak so te hoor iets. Wat sal jy wil verander? Enigiets in die wêreld, in die land, in die skool, wat wil jy verander? Ek wil baie graag maar wees, maar weet net dit gaan nie gebeur nie. So wat kan ons verander? Dat almal 'n huis het, dat almal gesondheid het, dat almal stoel water in hulle huise het. Basiese goed. Dit is baie mooi. En dan ook, dit is die antwoord. En dan ook, jou gunsteling sport? Net wel natuurlik, vra jy nog. So gedink. Dis het, ek vra dit vir almal, 'n boodskap vir die jeug, vir die jongelinge wat nou kyk, daar in die huis en so, wat se boodskapie sal jy vir hulle gee? Glo in jouself. Ek sê altyd vir my kleintjies, wees die beste ek wat jy kan wees. Moenie soos iemand anders wil wees nie. Dis boring. Mense moet na jou kyk en dink, "Sjoe, ek wil soos jy wees." En dan, hoekom het jy onderwys gekies? Ek dink nie ek het onderwys gekies nie, ek dink onderwys het vir my gekies en ek kou al 33 jaar skool en dis het. En dan die laaste vraagie wat ek ook vir almal vra en is so relevant is, wat het COVID vir jou geleer? Sjoe, COVID het vir my geleer om weer die basiese klein dingetjies te waardeer. So kan ek opstaan, my blomme wat groei in my tuin, die klein goedjies. Ek het 'n yskas waarna kos is. Daar ek het klere om aan te trek. My kinders het vir my geleer maak en ook maskiepe en dra. Dis ook alright. Ons hoef nie altyd perfek te lyk nie. En dit het my die waardering weer gegee vir klein goedjies, maar ja. Weet ek reg geluister net op 33 jaar wat jy in onderwys is. Ja. Sy juffrou wat haar lewe wy om vir kinders. En sy is briljant in wat sy doen en dankie vir alles wat jy doen. En ek dink is lekker vir die ouers om vir jou beter te leer ken. Dankie vir dit. Frika net is juffrou Barnard. Julle kan ons gaan volg op ons sosiale platform Laerskool De Hoop official op ons YouTube kanaal en dan ook is ons op Facebook beskikbaar, ook ons op ons webwerf www.dehooppsc.co.za. Ons sê nogmaals dankie vir ons borg van die episode Rooftech. Ons groet julle tot 'n volgende keer.